Môre, môre, môre. Hoop dit is lekker by julle en dat julle 'n goeie naweek gehad het. En daar begin ons met 'n nuwe maand en 'n nuwe week en ek hoop julle sien uit na alles wat die Here vir ons gee. Is lekker om weer elke oggend hierdie week saam met julle te kuier en sommer so 'n gedagte by julle te los. Ek begin hierdie week en ek wil graag vir julle lees uit Jeremia hoofstuk 31 en ek wil vir julle lees daar by vers 33 en 34. Dit is die belofte wat die Here weer maak aan sy volk. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vas lê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. 'n Man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie, want almal sal my dien, klein en groot, sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie. En weet julle, vanmôre toe dink ek so dat ons almal maar struikel baie keer. Ons struikel in ons ongeloof en ons twyfel. Baie keer struikel ons maar net in ons gewone mens wees. Veral as ons nog ons oog ook van die Here afhou. En dan in 'n ou se menslike beperkings, dan besef jy net weer, ja, maar ek kan nie. Of wanneer ander mense vir my in die steek laat of my vertroue skend en ek beleef niemand is meer getrou nie. Of dalk wanneer dinge teen verwagtinge in skeef loop en dan vra ek, kan God nog in hierdie situasie vir my die beste laat gebeur? En weet julle, dan struikel ons dalk soms ook maar tydelik in 'n soort van 'n ongeloof, totdat ons Hemelse Vader weer opnuut aan ons kom bewys. Hy kon toe ek nie kon nie. Hy kan ook nou, wanneer ek nie kan nie. Hy was getrou toe ander vir my gefaal het. Hy was in beheer toe dinge vreemd verkeerd geloop het. Hy het altyd nog die beste geweet en hy doen nog steeds die heel beste. En weet julle, ons as gelowiges se grootste uitdagings is so baie keer om onsself net die heeltyd daaraan te herinner dat God God is. Dat hy wat alles geskep het, nog steeds die hele skepping onderhou en dat hy nie net die alfa van gister was nie, maar ook die omega van môre is. So daarom moet jy en ek vandag onthou, daar is nie 'n einde nie. Daar's net 'n einde tot God so sê. Dit is nie donker nie, want die lig bly nog altyd daar. En die toekoms is ook nie hopeloos nie, want die hoop leef in ons. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ek met vertroue kan hoop en met verwagting my pad kan loop, omdat ek u kind is en omdat u my hoop is. Ek vra dat u my vandag daarmee sal help. Amen. Baie dankie julle. Julle moet 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Ons praat môre weer. Totsiens.